Bergvallei Regstreeks se derde episode is om die draai en ons nooi julle om op 28 Augustus saam met ons in te skakel. Hierdie keer kyk ons na iets wat al hoe meer gebeur. Mense van die platteland wat besluit om hul aftreejare in die stad deur te bring. Ons hoor van inwoners hier by Bergvallei wat die skuif gemaak het, hoekom hulle dit gedoen het, wat vir hulle saak maak en hoe hulle dit vandag ervaar. Soms is dit om nader aan kinders te wees of vir beter toegang tot mediese sorg. Ander kere is dit bloot omdat die dorp se infrastruktuur eenvoudig nie meer byhou met wat mense nodig het nie. Ons gesels ook met kleinkinders en grootouers oor wat dit vir hulle beteken om naby mekaar te bly en meer tyd as familie saam te spandeer. Ek, Anne-Marie de Beer, gaan ook vir julle een van ons gewildste eenhede wys. Hierdie twee slaapkamer met 'n toesluit motorhuis. As jy nuuskierig is oor hoe ander hierdie skuif aanpak of wonder oor wat vir jou voorlê, skakel gerus in op 28 Augustus vir Bergvallei Regstreeks se episode 3. Ons sien jou dan. Skakel in by ons, Bergvallei Regstreeks.